Voortrekker monument het nog nooit zo mooi gelijk in die aand nie, en toe word die iconische gebouw levendig. Die FHK is bezig om een reeks vertoonings op te nemen met onder andere Spoegwolf, Jannie Moelman en drie groot vrouwenstemmen. Hierdie concertreeks het eindelijk ontstaan uit die nood as gevolg van die virus, het baie van ons erfenisterreine en kultuurhistoriese terreine net gesluit en met die verlies van toerisme geweldig zwaar gekry. En die FHK het gevra, wat kan ons proactief doen, wat kan ons positief doen om ons kunstenaars aan die een kant te help, maar aan die ander kant ook ons kultuurhistoriese terreine daar een bykie vir fondse in te samel. Gasheer Jacques de Priester sê hy kan nie wag dat die vertoonings by die monument weer voor gehore plaasvind nie. Ek meen vanavond, as ek nou luister na Nianel en na Corlea en na Monique, hulle sing so mooi, ek kan nie wag vir die dag wat hier so 1000 of 2000 mense sit nie. Maar om weer iets te kan doen vir die monumente, om iets groots te kan doen, is vir my regtig baie spesiaal. Die drie vrouwen sê hulle geniet het bloot om by die monument te kan wees en aanhangers een bykie te laat glimlag in een moeilike tyd. Nie net kunstenaars gaan dier een moeilike tyd, nie allemaal gaan dier een moeilike tyd. So as ons een klein bykie verlichting en een klein bykie entertainment vir ons volk kan gee by een besonderse venue, hoekom nie? Ons is baie lief wat ons doen, ek is. Maar mens besef nou dier die tyd hoe lief mens vir dit is. Ons het so bykie gewoond geraak na die laaste paar maanden om dit sonder gehoor te doen, wat natuurlijk ons voet natuurlijk, maar hierdie omgeving en dit vanavond die lyk is op hierdie stadium meer as genoeg. Ek glo dit gaan nou oor spanwerk en dit is vir my so lekker hier in die buitelug. Dit is chilly chill chills, dit is koud, maar ek is so dankbaar vir Jacques wat hierdie hele project saamgesit het en so regtig so dankbaar om deel van dit te wees. Dit is lekker om te sing. Jy kan die hier staan ons Facebookblad besoek om kaartjies vir die vertoonings te koop. Gerard Pretorius, 1 Nuus Pretoria.